Goeiemôre broeders en susters. Wil net sê welkom aan die besoekers, asook die inluisteraars, kykers op die internet en dan ook geseënde Vadersdag vir al ons paas en oupas. Dan die collectors is vir die diakonale kas en die Bolandse bedieningsfonds en kan per Zapper of EFT oorbetaal word of by die deure afgegee word. Die sakrament van die doop word vanoggend bedien aan Daria, eersteling dogtertjie van Niek en Tienke Grobler. En dan wil ek sommer dieselfde asem sê, welkom aan Dominee Hans en Annemie Grobler van Bloemfontein Suid-Heuwels gemeente. Dominee Hans gaan vanoggend die erediens waarneem, waar tydens hy ook die voorreg het om sy kleindogter te doop. Ons bid om die seën van die Here toe met die woordverkondiging. Broeders en susters, kom ons begin ons erediens deur ons afhanklikheid van die Here te bely met die sing van Psalm 46 verse 1 en 6. En daarna kyk ons hoe die Here ons groet met sy seën. En dan sing ons Psalm 113 verse 1 en 3 as ons lofpsalm en doen ons daarna staande belydenis van ons geloof. Liefde broeders en susters en kinders, genade, barmhartigheid en vrede word aan jou ryklik geskenk van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here in gemeenskap met die Heilige Gees. Amen.
ons bely ons geloof saam volgens die 12 artikels. En elkeen sê gelowig in sy hart hierdie woorde saam. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en wat die leiding van die hel ondergaan het. Maar wat op die derde dag opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons luister ook, broeders en susters en kinders, soos die ou dominees altyd gesê het, met eerbied en aandag na die afkondiging van die wet van die Here. Eksodus 20 en daarna sing ons Psalm 19 verse 6 en 7. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig.
Eer jou vader en jou moeder. Dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan dan nou daartoe oor om die sakrament van die heilige doop te bedien aan die verbondskindjie van broeder Niek en suster Tineke Grobler en ek vra hulle om na vore te kom om die formulier aan te hoor en te antwoord op die vraag wat aan hulle gestel sal word. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie drie punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en is daarom onder die toren van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word.
Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprinkeling met die water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, sodat ons vermaan word om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buite onsself te soek. En tweede, die heilige doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseël die Vader aan ons dat hy 'n ewige genadeverbond met ons oprig, ons tot sy kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons bes wil beskik. En as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseël die Seun aan ons dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons dat hy, deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak, wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die daaglikse vernieuwing van ons lewe, totdat ons eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. Ten derde, omdat alle verbonde uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Ons moet van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godvrugtige lewe lei. En as ons soms uit swakheid en sondes val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers 'n seël en ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie. Aangesien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders, en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook met hierdie woorde, want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. Daarom het God vroeër beveel dat hulle besny moet word, wat 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei hieromtrent breedvoeriger te onderrig. Voordat ons dan nou die gebed doen, kom ons sing
Psalm 146 verse 4 en 8 as Dalia Grobler ingebring word. Om dan nou hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbouwing van die gemeente uit te voer, laat ons daarom sy heilige naam aanroep. O almagtige, ewige God, u het volgens u streng oordeel die ongelowige en onboedvaardige wêreld met die sonvloed gestraf en die gelowige Noag met sy gesin, 8 mense, deur u groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde farao met al sy manne in die Rooi See verdrink, en die volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid u, kragtens die grondelose barmhartigheid, dat u hierdie kind van u genadiglik wil aansien en deur die Heilige Gees in die Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom daagliks navolg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe, wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur u getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking oor die regterstoel van Christus u Seun mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, u Seun, wat saam met u en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer in ewigheid. Amen. Verliefde broeder Nick en suster Tineke, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygelowigheid gebruik nie. Dat dit openbaar kan word dat dit julle gesindheid is, moet julle van julle kant op hierdie vraag opreg antwoord. Ten eerste, hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore en daarom aan allerhande ellende, ja, aan die verdoemenis self onderworpe is, bely julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Ten tweede, bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament wat in die artikels van die Christelike geloof saamgevat is
en in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. Ten derde, beloof julle en neem julle voor om hierdie kind van wie julle die vader en die moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in die genoemde leer, na julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hierop julle antwoord? Ons sing na die bediening van die doop dan, Psalm 105 vers 5, waarna ons dan die dankgebed sal doen. Staan aan die kant. So, net so om. Ok, dan hou jy al kopie oor die doopbak. Dahlia, Abby, Grobler, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons bid saam. Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof U dat U ons en ons kinders deur die bloed van die geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur U Heilige Gees tot lidmate van die eniggebore Seun en daardeur tot U kinders aangeneem het. En dit aan ons met die heilige doop beseël en bekrachtig. Ons bid U ook, deur hom, U geliefde Seun, dat U hierdie kindjie altyd met U Heilige Gees wil regeer, sodat sy Christelik en Godvrugtig opgevoed mag word, en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy U vaderlike goedheid en barmhartigheid wat U aan haar en ons allemaal bewys het, kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester, Jesus Christus, kan lewe en moedig teen die sonde die duivel in sy hele ryk kan stry en oorwin, om U en U Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. As ek my geluk dietje. Dit is al bybelkie wat hulle. Kom ons lees dan nou uit die woord van die Here, Matteus 28
in Hebreërs hoofstuk 6. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee, in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe, en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae, tot die volleinding van die wêreld. En dan in Hebreërs, Jees daar van vers 13 af, toe God aan Abraham die belofte gemaak het, het hy niemand groter as hy self gehaat, by wie hy dit met 'n eed kon bevestig nie. Daarom het hy dit met 'n eed by homself bevestig en gesê, ek sal jou beslis ryklik seën, en jou een baie groot nageslag gee. En so het Abraham dan, nadat hy geduldig gewag het, gekry wat aan hom beloof is. Mense lê 'n eed af by iemand groter as hulle self. Vir hulle is dit die bevestiging van 'n saak, en dit sluit alle teenspraak uit. En omdat God aan die erfgename van die belofte bo alle twyfel, wou verseker dat sy besluit onveranderlik is, het hy dit met 'n eed gewaarborg. Die twee onveranderlike dinge, die belofte en die eed, waarborg dat God sy woord gestand sal doen en is vir ons wat ons toevlug tot hom geneem het, 'n kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop op wat vir ons weggelê is. Hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. Daar het Jesus ons voorloper ter wille van ons ingegaan en hy is vir ewig hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Ons lees hierdie gedeelte om net te wys hoe die Here by sy beloftes ook nog 'n eed gegee het om sy eie beloftes te bekragtig. Ons teksgedeelte is dan die bekende woorde van vers 19, vir al daardie woorde, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons tema vir oggend, broeders en susters, kinders, is die woord van die Here, wat hy vir ons sê, by die bediening van die doop. Die woord van die Here by die doop. En dit is nou natuurlik die woorde, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ter inleiding kan u gerus weer vanmiddag die Heidelbergse Katekismus gaan lees, Sondag 26 en 27, wat oor die heilige doop gaan. In daardie sondag kry ons te doen met Godse genademiddele. Vir die kinders in die katekisasie
verduidelik ek dit altyd so, dat as 'n mens siek is, dan gaan jy dokter toe, en dan skryf die dokter vir jou 'n klomp middele voor, wat jy moet gebruik, en wat jy dan, as jy dit gebruik, sal jy gesond raak. En so het die Here nie baie botteltjies medisyne vir ons voorgeskryf nie, maar hy het vir ons net 2 botteltjies gegee. En die uitwerking van die 2 botteltjies medisyne is nie alleen dat dit ons innerlik genees nie, maar dat hierdie botteltjies medisyne inderdaad vir al die woord, die botteltjie van die woord, besit die krag om die onverganklike lewe in ons te wek. Met daar die belofte van die opstanding uit die dood. So hierdie 2 botteltjies medisyne wat die Here vir ons gee, is vir ons genoeg. En dit is vir ons genoeg om dit te gebruik, om ons gesond te maak tot 'n nuwe lewe, en ons te laat volhard, dwars deur die dood heen, tot in die ewige lewe. Omdat ons nie onsself tot geloof kan bring nie, maar omdat die Here dit doen, deur sy medisyne, deur sy genademiddele, naamlik die verkondiging van sy woord en die bediening van sy sakramente. Daarom eer ons die Here altyd in hierdie werkswyse van hom. Dat ons nie baie ander dinge en allerhande dinge nodig het nie, behalwe hierdie 2 botteltjies, hierdie 2 middele van die verkondiging van God se woord en die gebruik en die bediening van sy sakramente nie. Ons hoor gewoonlik by die bediening van die doop hierdie baie bekende woorde: Ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dit is die woord van God wat hy ons laat hoor by die bediening van die doop. Maar soos dit baie keer met bekende gedeeltes in die Bybel is, vergeet ons soms wat beteken hierdie bekende woorde. Wat beteken dit om in die naam van God gedoop te wees? Dit beteken dat daar 'n band gelê word tussen die een wat gedoop word en die Here. Dit is die belofte wat die Here in hierdie woorde sê. Ek doop jou. My naam word oor jou uitgeroep. Ek lê 'n band, ek beloof dat ek 'n band sal lê tussen jou en my. En ons moet dit nie vergeet nie. Nie lang gelede nie het ek vir 'n tannie wat ek besoek het wat al in die 90 is, wat ook al maar moedeloos met die lewe is, want die lewe is 'n bietjie lank vir haar, sê ek vir haar: Tannie, mag kan tannie onthou, tannie is gedoop. Toe sê sy: my aarde, ek het al daarvan vergeet. En dit was vir haar iets wonderliks, om te kan onthou, ek is gedoop. En kon dit haar ook weer verseker, selfs in haar ouderdom, dat die Here ook getrou sal bly teenoor haar, en haar nie sal laat vaar, sy wat ook die werk van sy hande is. Om gedoop te wees in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, daarmee sê God by die doop vir ons, jy behoort aan my. Jy is my eiendom. Jy staan nou onder my gesag en my beskerming. Ek lê beslag op jou.
op jou hele lewe. En dat het in die naam van die drie enige God geskied, wil vir ons sê, wat God vir ons wil wees. Dit sê nie hoe God in homself is nie, maar dit sê wat wil hy vir ons wees. Ons naam, name by die doop, wat ons kinders gee, is mooi name, en dit getuig ook van die Here se trou in die voorgeslagte en die nageslagte. Maar die belangrikste is dat ons in die naam van God gedoop word. In sy naam. En daarmee leer hy ons, dat hy ons in verbinding stel met homself. Hy lê 'n band tussen ons. Hy stel ons in verbinding, sodat ons in alles deel kry wat hy vir ons wil wees. Om in verbinding met God die Vader gestel te wees, beteken dat ek en my kinders sy eiendom is, dat ons sy kinders is en erfgename. Om in verbinding met God die Seun gestel te wees, beteken dat hy my van al my sondes verlos, en dat ek voor God regverdig gereken word. Om in verbinding met die Heilige Gees gestel te word, beteken dat die Gees van God, as 'n lid van Christus, my heilig en my al meer in Christus wil laat deel. En nou is die vraag, mag ons hierdie woorde van God van harte glo? As hy by my doop en die doop van ons kinders sê, ek stel jou verbinding met myself, in verbinding met myself, het ons dan die reg om 'n vraagteken te plaas agter hierdie woorde van God? Dit is so dat ons baie keer ook self twyfel, of baie keer selfs te veel op onsself vertrou. Maar die Here verklaar hier in hierdie woorde, ek is sy eiendom. My kind is ook sy eiendom. En hier leer ons van die manier waarop God werk. Ons noem dit in die Bybel, God se vrye, soewereine welbehae. Dit is baie groot woorde. Maar dit beteken dat die Here is vry in sy werking. Hy is nie aan mense gebonde. Hy is vry in sy werking, en hy, in sy trou en sy liefde, doen hy wat hy wil, en wat hy goed dink vir ons. En in hierdie besluite van die Here, het hy bepaal wie sy kinders sal wees. Hy het bepaal waar ek en my kinders hoort. Dit is sy besluit. O broeders en susters, hoe dink u werk dit by 'n geboorte? Kan 'n mens jou pa of jou ma kies? Of kan 'n pa of 'n ma vir hulle 'n kind kies? Nee, nie een nie. Die Here beskik wie sy kinders is. Die Here lê 'n band tussen hom en ons. Hy wag nie eers tot die oomblik wanneer ek tot die geloof gekom het as volwassene nie. Hy stel nie my kindskap afhanklik van my keuse nie. Om by Hebreërs dit hier by te bring, die eed van die verbond, die Here sê in werklikheid, ek sweer by myself, hierdie mens stel ek
in verbinding met myself. Dit is my besluit. En dit is wat aan ons verkondig word in die doop. En van hierdie ontwyfelbare getuienis van die Here by die doop, daaronder kom ons nooit uit nie. Al wil jy van God niks weet nie, al twyfel jy, as sy naam hier oor jou uitgeroep is, kom jy daarvan nooit weer los nie. En nie dat ons graag daarvan los wil kom nie. Inteendeel, dit is vir ons 'n troos, maar ook vir die wat niks hiervan wil weet nie, wat wel gedoop is, hulle moet dit hoor. Jy kom nooit los van hierdie woorde, wat oor jou uitgeroep is, die dag toe jy gedoop is. Daarom lê daar vir ouers ook 'n groot hoop in die feit dat hulle kinders gedoop is. Veral as hulle kinders die spoor byster raak, lê daarin vir 'n ouer die hoop en in sy gebede, die verwagting, die Here het sy naam oor my kind uitgeroep, en hy sal doen wat hy beloof het. Daardie kind van my moet terugkom. En op hierdie manier wil die Here ons laat glo. Dit is ook die doel van die sakramente. Hy wil ons laat glo in hom. Hy wil ons geloof in hom vermeerder. En hierdie geloof, hierdie vertroue, broeders en susters, dit kry ons op geen ander plek nie. Daar is nie ander middele wat dit in ons werk nie. Dit is net hierdie twee middele wat deur God uitgekies is. Sy belofte woord en sy heilige en sy sigbare sakrament. Hy het die verklaring in die Openbaar afgelê hier vanoggend weer. En as ons onder hierdie verklaring buig, wat hy vanoggend weer hier gesê het, ek sweer by myself, ek stel hierdie een in verbinding met myself, dan neem dit alle twyfel van ons af weg. En so mag ons ook dink, elkeen oor ons eie doop, dat God een keer, al kan ek dit nie self onthou en ek so klein was nie, dat hy gesê het, ek doop jou in my naam, naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En op hierdie manier wil die Here ons beweeg tot geloof deur sy woord by die doop. Hy sê dit met die krag van 'n eed. En dink dus altyd daaraan, aan hierdie woord wat God gespreek het by die doop. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U dat U ons God is, dat U ook die God is van ons kinders tot in ewigheid. God van wordende geslagte. Ons dankie vir U trou en U liefde en dat U Uself so onverbreekbaar ewiglik aan ons en ons kinders verbind het deur die een groot offerhande van die bloed van ons Here Jesus Christus. En dat ons van hierdie band nooit sal loskom. Help ons deur die Heilige Gees om altyd daarin te glo, daarin te rus, daaruit te lewe, met die krag wat het gee, weer op te staan en verder te gaan,
om die goeie stryd te stry in hierdie lewe wat U ons elkeen gegee het. Elke dag nog op die aarde. Totdat U gesê het, dit is nou genoeg. Dankie vir die beloftes, dat U nie agter ons wegraak nie, maar dat U steeds voortgaan om die goddelike krag in ons en ons kinders uit te stort, sodat ons ook sal verder gaan. Dankie dat U, Here, so ons en ons kinders en daardeur U kerk se toekoms in U hande neem. En dat ons ook kan weet, ook ons kinders en ons kindskinders en selfs nog verder, dit is in die hande. Dankie vir die goedheid en die genade. Seën ons in hierdie dag ook verder. Was ons skoon in die bloed en die gees van Christus. Vertroos en versterk ons deur sy liefde. Ons bid dit in sy naam. Amen. Kom ons sing dan nou Psalm 111 verse 1, 2 en 3 en in hierdie verse sal u ook hoor van die Here se verbond en van sy trou aan sy kinders. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees ons Trooster sal met jou ryklik wees en bly. Amen.